Goeiedag aan al ons luisteraars, volgelinge. Dis weer Shamaine Streicher van For Him Crucified Center, Pretoria. Ons is besig met Dr. Chris Marx se boek Christus Radikaal. Ons kyk na die lam en die leeu. Dis Christus as een. Ek gaan vir julle vandag ons tweede opname doen. 'n Kortlikse weergawe vir meer insig. Ons kyk vandag na die lam en leeu in jou lewe. Ons weet nou Jesus is die lam en die leeu. Maar nou kom die vraag: leef jy met albei of net met een? Die lam wys vir jou hoe lief hy jou het. En die leeu wys vir jou wat hy van jou verwag. Die lam sê, jy is aanvaar. Die leeu sê, jy kan nie dieselfde bly nie. En baie mense stop by die eerste een. Hulle wil 'n Jesus hê wat net troos, maar nie een wat werklik jou verander nie. Maar hier is die waarheid. As jy net by die lam bly, gaan niks skuif. Maar dit is die leeu wat jou lewe aanraak en verander. Ja, dit raak ongemaklik, maar dit is waar groei begin. Die lam hou jou vas, maar die leeu stuur jou vorentoe. Jy's aanvaar, maar jy's nie klaar. Jesus het jou nie net gered om te troos nie. Hy het jou gered om jou te verander. En hier is dit waar dit prakties raak. Baie mense sê, Jesus verstaan my nie. Maar hulle verander nie. Want hulle bly by die lam en vermy die leeu. Maar hoor mooi, Jesus aanvaar jou, maar los jou nie waar jy is nie. As daar nie verandering is nie, moet jy vra, watter Jesus volg ek? Want die ware Christus raak jou lewe aan en hy skuif dit. Hy praat, hy wys en hy verander. En as jy hom reg sien, nie net as lam nie, sal jy nie net hoor nie, jy sal begin beweeg. Dit is Christus radikaal. Die lam het jou gered, maar die leeu wag nie, hy roep jou nou. Goedheid en guns.